Welkom aan almal wat vanoggend ingeskakel is. Dis so lekker om te weet julle is hier saam met ons. Vir elkeen wat julle verjaarsdag en huweliksherdenkings gevier het die week, wil ons sê baie geluk. Mag die Here julle nog baie genade jare spaar. En dan bid asseblief saam met ons vir ons Medikliniek gebed en bedieningsspan en as ook hulle personeel. Ons wil graag dankie sê vir elke persoon wat bygedra het tot ons helpfonds. Ons waardeer julle. Ons wil egter elkeen aanmoedig om aan te hou gee sodat ons mense nie honger en koud gaan slaap nie. Ons wil julle ook net herinner dat ons preke en connect groep materiaal op ons webtuiste beskikbaar is. Wel, ons gaan nou saam God se naam groot maak in aanbidding en ek glo julle gaan elkeen ons diens baie geniet. Goeiemôre familie, dit is alweer ons voorreg om te kan saamkom so in aanbidding. En ek het sommer net gedink aan die gedeelte in Openbaring waar die gediertes en die ouderlinge iets nuuts sien van God, 'n nuwe openbaring van hom ervaar en dan neerdaal in of buig in aanbidding en dit is wat ons vir ewig gaan doen in die hemel en ons het alweer die voorreg om dit vandag te doen. So dink hierdie week sommer net, gaan net sommer deur jou week wat verby is en dink aan die kere wat die Here aan hom aan jouself openbaar het. En jy gaan genoeg rede hê om sy naam groot te maak saam met ons volgende. Laat ek vir ons bid. Here Jesus, dankie vir dit wat U gedoen het aan die kruis, dat ons na U kan kyk en dat ons die Vader kan ken. Heilige Gees, dat ons U kan hê wat ons in eenheid bring, in verhouding bring met God. Lei ons dan ook so vanoggend Heilige Gees, soos wat ons U aanbid. Ons het U nodig om ons die vermoë te gee om aanbidding na U toe te bring wat U gaan geniet. Die welbehae sal hê. Ek bid dit in U naam, Here Jesus. Amen. It's coming on the clouds. Kings and kingdoms will bow. Broken hearts declare His praise. For who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion of Judah. He's roaring with power and fighting our battles. Every knee will bow before Him. Our God is the Lamb. The Lamb that was slain for the sins of the world. His blood breaks the chains. And every knee will bow before the Lion and the Lamb. Every knee will bow before the Lion and the Lamb. Open up the gates. So open up the gates, make way before the King of Kings. The God who comes to save is here to set the captive free. For who can stop the Lord Almighty? Our God is the Lion. For the sins of the world, His blood breaks the chains.
Goeiemôre Every Nation. Wat 'n voorreg is dit vir my om vanoggend die woord te kan deel met julle. Ek is regtig opgewonde en ek hoop julle het julle warm koppie koffie en warm tee by julle, want julle gaan dit nodig hê vir hierdie boodskap. Soos ons weet, is ons nog besig met die sewe briewe aan die provinsie van Asië wat Jesus aan Johannes geopenbaar het op die eiland van Patmos. So ons hanteer vandag die brief aan die kerk van die Laodicea. So is tydjie 'n moeilike naam om uit te spreek, maar ek hoop julle gaan hom kry en julle verstaan wat ek bedoel. Wat my so wonderlik is van hierdie hele reeks is dat al hierdie briewe so relevant is tot die kerk van vandag en dit spreek baie keer tot vir ons van individu. Dit spreek regtig tot persoon ook. So ons kan baie leer uit hierdie briewe uit. Wat ons hartseer is van die brief van die kerk van Laodicea is dat Jesus het vir al die ander briewe het Jesus pluimpies gegee en hy het vir hulle geloof vir dit wat hulle goed gedoen het. Daar was 'n sekere patroon wat Jesus die briewe geopenbaar het aan Johannes en hy het altyd begin met sy identiteit. Julle gaan nou lees, ons gaan nou lees, gaan nou sien met wie Jesus is en dan het hy oorgegaan na die pluimpies, dit wat die kerk goed gedoen het, dan loof hy hulle en dan spreek hy hulle aan vir dit wat hulle verkeerd gedoen het. Maar hierdie kerk het Jesus nie pluimpies gegee nie. Hy het hulle niks geloof vir dit wat hulle goed gedoen het. Jesus het niks gesien, niks goeie goed gesien nie. Maar hy het hulle wel aangespreek. So dis baie, baie harde woorde van Jesus, maar ek dink ons kan baie leer uit hierdie brief. Dis regtig relevant tot die kerk van vandag. Soos die ander kerke bekend staan as die liefdelose kerk, as die kerk van vervolging, die dooie kerk, so kan ons aangaan verstaan, hierdie kerk word gekenmerk as die lou warm kerk. So dis ook 'n skrif wat die mense baie oor preek, 'n baie bekende skrif wat mense aanhaal. So voor ek die gedeelte lees, kom ons sluit ons oë en dan bid ek vir ons. Dankie Hemelse Vader dat ons vanoggend die woord kan hoor, Here. Here, ek bid Vader dat U ons harte sal voorberei vir hierdie boodskap. Ja Here, dis 'n moeilike boodskap. Dis 'n harde woord. Dis nie maklik nie. Maar Here, maar tog is dit so waar. Here, en ek wil ook net bid wat U sê in Openbaring 3 vers 22. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. So Here, ek bid Vader dat U ons ore sal oopmaak. U ons oë sal oopmaak, Here, dat ons sal hoor wat U vandag vir ons wil sê. Amen. So julle, kom ons lees asseblief Openbaring 3 vers 14 tot 22. Dis net so 9 skriffies. Dit is nie lank nie. So hou by my. Ek gaan uit die 83 vertaling lees. En ja, julle kan op die skerm kyk of julle kan saam met my volg op julle Bybels. So kom ons lees Openbaring 3 vers 14 tot 22. Vers 14. Skrywe aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en die ware getuie. Jesus praat van homself hierso. Hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm nie. As julle tog maar koud of warm was. Maar nou omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit julle mond uitspoeg. Julle sê ons is ryk, skatryk en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word en koop wit klere sodat julle kan aantrek en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie. En koop oogsalf om aan julle oë te smeer sodat julle kan sien. Ek bestraf en tig elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom, ingaan en saam met hom die feestmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek die oorwinning behaal het en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeente sê. So hierso het ons dit julle. En
soos ons hoor, dis 'n moeilike boodskap, dis 'n harde boodskap wat die Here vir die kerk van Laodicea het. Maar in hierdie brief, vers 17 en vers 18, kan ons die drie kenmerke sien van hierdie brief. Die kerk was bekend as 'n stad wat 'n bank gehad het, en daarom was dit 'n baie ryk stad. Hulle het baie geld gehad, en ons het gesien dat daar baie, as ek opgelees het, daar was baie arm mense en ook baie ryk mense gewees. So dis daar hierdie uiterste gewees, wat ons daar gesien het. Baie interessant, en 60 na Christus was daar 'n groot aardbewing wat letterlik die hele stad platgevee het of geskud het. Maar toe het die Romeinse Ryk vir die kerk vir die Laodicea gesê, ons wil julle graag help, ons sal julle finansieel help, ons sal self kom fisies help en die stad opbou vir julle. Maar die stad van Laodicea het gesê, dankie, maar nee dankie, ons het jou nie nodig nie, ons het genoeg geld. En so het die kerk of die stad self die hele stad opgebou, omdat hulle so baie geld gehad het. Die tweede kenmerk van die kerk of die stad van Laodicea was, hulle het 'n sekere skaap in die omgewing gehad wat 'n swart pers wol gehad het, wat hulle baie mooi klere gemaak het. Hulle was bekend vir hulle swart jasse wat hulle gedra het. En mense het ver gekom om hierdie materiaal of selfs die jasse te koop, want dit was baie bekend in die provinsie van Asië, in Western Turkey of Westelike Turkye soos dit vandag is. So die voorkoms van die kerk van Laodicea was baie belangrik vir hulle. Hulle was baie materialisties ingesteld hoe hulle lyk. En dan derdens het hulle bekend gestaan as 'n mediese stad. Hulle het 'n sekere oogsalf gehad wat 'n poeier was, en as jy dit nat gemaak het en jy smeer dit op jou oog, as jy probleme met jou oog gehad het, dan het dat jy gesond geraak. En selfs 'n salf vir die oor, as jy gehoorprobleme gehad het. So hulle was baie ingestel op gesondheid, maar op medisyne en medisyne, en mense het ook ver gekom om daar te studeer. Studente het gestudeer. Dis, ek dink daaraan aan Stellenbosch, dit was letterlik soos 'n universiteitsstad waar mense gekom het ver om medisyne te swat, om vir 'n dokter te swat. En dan het hulle hierdie salf verkoop wat hulle daar gekry het, en hulle het dit weggevat na hulle dorpe toe, en so het hulle die medisyne versprei van Laodicea. So as ons nou kyk na hierdie drie kerke, sien ons 'n voorspoedige kerk, 'n ryk kerk, 'n prosperous kerk, waar die woord prosperity vandaan kom, die Engelse woord wat so baie hoor onder Christene. En so, maar dit was hartseer dat hierdie kenmerke van die kerk van Laodicea een ding gedoen het, en dit was afgodery. Ek dink daar was niks fout met die feit dat hulle hierdie medisyne gehad het, en dat hulle ryk was, en dat hulle mooi gelyk het en goed versorg was hier. Maar die feit is, hulle het dit 'n afgod gemaak. En dit is so hartseer om te sien, want hulle was totaal onafhanklik van almal. Hulle was totaal afhanklik van die Romeinse Ryk, van al het stede, ander mense, en dit het veroorsaak dat hulle onafhanklik was van Jesus, van die Here. En daarom het hulle hom uitgesluit. In vers 17, Openbaring 3 vers 17, sê Jesus, ek gaan dit weer lees, julle sê, ons is ryk, ons is skatryk, en ons het niks meer nodig nie, en julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie, arm, blind en kaal. 1 Timoteus 6, ek dink nou in daai skrif, 1 Timoteus 6 vers 10 sê, geldgierigheid is 'n wortel van allerlei kwaad. So, dit is hartseer, wat hartseer is van hierdie kerk. En die kerk se probleem was, dat hulle het so ge-worry oor hulle self-image, hulle voorkoms, dat hulle vergeet het van die Here. Want hulle het gedink hulle was ryk, maar eintlik was hulle arm. Hulle het gedink hulle kon sien, maar eintlik was hulle blind, geestelik blind. Eintlik, hulle het gedink hulle kon hoor, maar eintlik was hulle doof. Hulle het gedink hulle was mooi geklee, maar eintlik was hulle skaamlik kaal.
So die probleem hier was dat hulle eintlik nie gesien het hoe God vir hulle sien nie. Want hulle het nie gewaarie nie. Of eintlik het hulle gewaarie, maar hulle was so ek wil amper sê gedoktrineer, so in die wêreld gewees dat hulle vergeet het van die Here, vergeet het hoe hulle moet lyk as kerk. En glo die Here het glad nie 'n probleem gehad het dat hulle geld gehad het en dat hulle voorspoedig was en dat hulle mooi gelyk het nie. Maar die probleem was dat hulle het nie Jesus gesoek nie. In vers 18 sê Jesus die volgende, ek gaan dit weer lees, daarom raai ek julle aan om met my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word, en koop wit klere, sodat julle kan aantrek, en julle skande, julle naaktheid nie gesien word nie, en koop oogsalf, om aan julle oë te smeer, sodat julle kan sien. So Jesus sê, Jesus eintlik, kom doen besigheid met my, kom koop goud, wat deur vuur gelouter is by my, koop hy oogsalf by my, dat jy kan sien, hy praat hier van geestelik sien, koop in die ore, dat jy geestelik kan hoor, en die wit, koop die wit klere, hy praat daarvan die wit kleed, jy lees het later ook in Openbaring, en die wit kleed, verteenwoordigheid, geregtigheid, skoon, dit wat Jesus aan die kruis gedoen het. So, dit is so mooi om dit te sien, die hartseer is, ons as Christene val partykeer keer in dieselfde gat. Prediker 5 vers 9 sê, die mens, vir wie geld alles is, het nooit genoeg geld nie. Die mens vir wie rykdom alles is, kry nooit genoeg nie. Dis wat daar is. Hoe meer ons kry, hoe meer wil ons hê. So ek hoop nie, hierdie brief is vir ons kerk nie. Ek dink, as jy in hierdie brief, as jy in hierdie, ek wil amper sê, kategorie val, sal jy weet, en ek dink die Here sal met ons praat, en ons gaan nou na die goeie nuus kyk, in die einde. En daarom sê Jesus, as gevolg van hierdie voorkoms wat julle gee, in die rykdom, en sê Jesus, julle is lou warm, en ek raak naar, en ek spoeg julle uit. Ons lees daar in vers 15 en vers 16. So, ek weet hierdie vers is, wat ek gaan dit weer vir lees, ek weet alles wat julle doen, vers 15, ek weet dat julle nie koud is nie, en ook nie warm nie, as julle toch maar koud of warm was, maar nou, omdat julle lou is, en nie warm nie, ook nie koud nie, gaan ek julle uit julle mond uitspoeg. Hierdie twee verse word baie aangehaal, en dis belangrik dat ons die konteks sien, hoekom Jesus dit sê, want dit is baie interessant. Die Laodicea, die stad van Laodicea, het nie water gehad nie. En hulle moes water kry van hoofsaaklik twee ander bronne. En die een bron is genaamd die Hierapolis, waar die warm bron was. Maar die mense het ook daartoe gegaan, dis een warm waterbron gewees, so die mense het gelê in die waterbronne en vir terapie. En in die ander bron was die koue bron, dis waar by die Kolossense, en daar was ijsberge gewees, sneeuwberge, in die somer het die mense daartoe gegaan om af te koel, om te refresh. So, as Jesus praat van die warm en die koud, praat hy nie van warm, ons is on fire vir die Here, en het gaan goed, en ons verhouding is goed met die Here, en as hy praat van koud, praat hy van dood vir die Here nie. En dat is nie een verhouding met die Here nie. Hy praat nie van dit nie, hy praat van al twee, ek sal sê, positieve punte, wat jy vir hom kan wees. Maar kom ons los het daar, hulle het dan die water aangelê van die twee waterbronne, en as die warm water van hierdie polis afgekom het, tot in die kerk van Laodicea, was het lauw warm. En as die water van die koue bron afgekom het, na die stad toe, dan was het lauw warm. En baie interessant, Die water wat in die warm bron was, daar is een sekere mineraal in die water gewees, en as het lauw warm was, kon jy dit nie drinkie. Jy kon het net warm drink, jy kon net die warm water gebruik, of as jy dit heeltemal koud gemaakt het. So, Jesus sê, jylle is nie warm nie, jylle is ook nie koud nie, jylle is lauw warm, en daarom spoeg ek jylle uit. So, wat ons kan leer uit hierdie stikkie uit is, dat Jesus wil nie hê, ons moet halfhartig wees nie. En ons moet verstaan die context waar het Jesus praat. Die mense van Laodicea het geweet, Jesus praat van hierdie twee bronne. En hulle het precies geweet wat Jesus van praat. Maar Jesus sê, as gevolg van julle onafhanklikheid van my en julle halfhartigheid en julle gemaklikheid, gaan ek julle uitspoeg.
Jesus se siening oor rykdom is 'n bietjie anderste as ons vandag. Ek gaan vinnig met julle twee stories deel in Lukas 18 en Lukas 19. In Lukas 18 vers 18 tot 24 praat Jesus met 'n jong ryk man. Die jong ryk man het na Jesus toe gekom en het vir Jesus gevra, "Wat moet ek doen om die ewige lewe te beerwe?" En Jesus sê, "Jy moet die 10 gebooie gehoorsaam." En hy sê, "Maar ek doen dit van kindsbeen af. Ek doen dit van kleins af. Ek ken dit." En hy sê, Jesus sê vir hom, jy kom een ding tekort. En dit is, gaan terug na jou plek toe, verkoop alles wat jy het, gee dit vir die armes, en dan kom jy terug, en dan volg jy my. En die jong man het vir Jesus gekyk, en omgedraai, en gesê, nee dankie, ek het te veel besittings, ek gaan dit nie weggee nie. En in Lukas 18 vers 24 sê Jesus die volgende, hy sê, toe Jesus sien dat hy teleeggesteld is, sê hy, hoe moeilik is het toch vir mense wat ryk is om in die koninkryk van God te kom? Dit is makkeliker vir die kameel om deur die oog van 'n naald te kom, as vir 'n ryke om in die koninkryk van God te kom. So, Jesus is baie reguit gewees. As jy, wat hy basies daar gesê het vir die jong man, hy dink nie hy het 'n probleem gehad met die feit dat hy baie geld gehad het, en dat hy ryk was nie. Maar Jesus het geweet, dit was 'n afgod in sy lewe. Dan wil ek vinnig met 'n ander storie met julle deel, net die hoofstuk daarna, ek glo die Here wil met sy disippels gepraat het, en hy hulle gewys het hoe dit werk, hoe hierdie, hoe rykdom werk, en hy praat met hulle oor, en hy, in Lukas 19 van vers 1 tot 10, kom hy in die stad van Jericho, of ek dink is 'n klein dorpie, want toe hy sê, hy sit in Jericho ingekom, en was op pad deur die stad, so ek dink hy was letterlik in die stad, en toe sy weer uit, so klein was het, so het was eintlik 'n klein dorpie gewees, maar daar was die hooftollenaar Saggeus, en Saggeus het baie geld gehad, en soos ons weet, tollenaars in daai tyd was, hulle het nie integriteit getoon nie, hulle het mense se geld gesteel, hulle was oneerlik, maar hulle was skatryk, die woord sê, hy was ryk gewees, en soos Jesus deur die dorp loop, het Saggeus in die vyeboom gesit, omdat hy kort was, en Jesus het hom gesê, ek wil vandag tuis gaan by jou. En so die mense vir Jesus beskuldig, hoe kan jy soms sondaars en sit, en die skrif in vers 8 sê die volgende, maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Vers 9 sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. So hierdie twee verskille van die jong ryk man en Saggeus, die jong ryk man het als gehou by hom en hy het gesê, nee, ek dien liewerste Mammon. Mammon is vir my belangriker. Want Jesus sê in Matteus 6 vers 26, jy moet of Mammon dien of jy moet my dien. Jy kan nie altyd dien nie. Maar Saggeus het geweet, ok, as ek die Here moet dien, as ek wil gered word, moet ek kies, en hy het vir Jesus gekies. So, die goeie nuus hier is, dat hierdie is 'n harde brief, dis harde woorde aan die kerk, maar in vers 19 sê Jesus in Openbaring 3 vers 19, ek bestraf en tig elkeen wat ek lief het. So, dan sê hy, laat dit dan vir julle erns wees, wees en bekeer julle. So, Jesus is ernstig hierso, maar hy sê, hy is ernstig omdat hy lief is vir ons. Ek wil graag afsluit met 'n vraag. En die vraag is, wat is dit in ons lewens wat ons belangriker ag as Jesus? Wat is dit in ons lewens wat ons 'n afgod maak? Wat is dit in ons lewens wat ons belangriker ag as ons verhouding met die Here? Want die Here wil met ons 'n verhouding hê. Hierdie skrif is so mooi, ek gaan weer lees in Openbaring 3 vers 20. Hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan, ek en saam met hom die feestmaal hou en saam met my. Dit ding my aan die vorige reeks wat ons gehad het, die familietafel. Vir die wat nog gekyk het, kyk het gerus, dit praat oor verhouding, jou verhouding met jou vrou, jou verhouding met jou kinders, jou verhouding ultimate met die Here. En dit is waar Jesus na smag. En as ons so worry oor ons voorkoms en ons geld,
die geld wat in ons bank het, die geld wat ons so spaar vir eendag vir ons kinders of om 'n huis te koop om af te tree of daai mediese plan wat jy het, die mediese fonds, die beste mediese fonds wat jy het en al die hospitaalplanne. Die Here kyk nie na dit nie. Dit is nie vir hom belangrik nie. Ons het so besef in hierdie pandemie tyd het ons geweet ons kan nie staat maak op geld nie want dit kan net so weggevat word. Die Here wil hê ons moet op hom fokus en ons moet dankbaar wees vir dit wat ons het. Hy smag na 'n verhouding. Die Here wil hê ons moet vergeet van al daai goed. Die Here klop aan ons deur en hy wil met ons 'n verhouding hê. En hy wil 'n feesmaal hou met ons. So, dankie julle. Ek hoop julle het geniet. Voordat ek afsluit, kom ons bid. Dankie Hemelse Vader vir hierdie boodskap. Ja Here, dit was ernstig geweest, maar ons weet soos vers 19 sê, tuggie ons want ons U het ons lief. Here, ek bid Vader dat U in ons sal werk, Here, dat ons verhouding met U belangriker ag as wat dit wat ons het in ons bank of in ons klerekas of in ons medisynekas. Here, dat ons vir U soek voor al daai goeders, Here, want die woord sê so duidelik, soek eers die koninkryk van God, soek eers my geregtigheid, dan sal al hierdie goeders bygevoeg word. Dankie Jesus vir jou woord, dankie vir jou genade. Ek bid dit in Jesus naam. Dankie julle. Ons sien julle volgende week. Ons begin met 'n nuwe reeks. So ja, skakel in. Dankie julle. Bye bye.